Is André met Mag hy hier op Mielie FM, kos vir jou ore. En dit is tyd dat ons terugkyk in die geskiedenisboeke. Wat het gebeur op die 10de September saam met John Riek. John Riek, nou 'n paar interessante gebeure vandag. Nou op die 10de September. En die eerste een, in 1846 het daar 'n man met die naam van Alice Howe. Hy het die eerste patent in Amerika vir die slotstuk naaldwerkmasjien uitgebring. Die wat se ding, Johan? Ja, die slotstuk naaldwerkmasjien. Is dit nou die onderste gedeelte van die Dis die onderste, ja, dis die eerste naaimasjien is in 1846 wat die patent in Amerika uitgereik is vir hom. En dan hier's nog 'n interessante een. Het jy al gehoor van Mike the Headless Chicken? Nee. Kom ek vertel jy die storie. Nou Mike the Headless Chicken is in 1945 op die 10de September het hulle sy kop afgekap om hom te slag. Dis reg. En dit het gebeur in Fruita in Colorado in Amerika. En hy het nog 18 maande daarna gelewe. Okay, maar nou soos mors af. Ja, Was dit net die mors af. nek wat oor was? Ja, dis net hy het nog en die ja, Mike the Headless Chicken. En dan die sluk, die gorrel, die En die gorrel, ja, dis hom toe nou maar kos gegee het soos dit aangegaan het en ja, hy het dit vir 18 maande daarna nog gemaak. Ek ken 'n paar mense wat ook hulle lewe so deurgaan. Dit het gebeur. En dan in 1991, ek weet nie of jy die groep ken nie. Dit was 'n minder bekende groep gewees, 'n groep met die naam van Nirvana. Oh, love hulle. Ja. En hulle het vandag die enkelsnit Smells Like Teen Spirit uitgebring. Spirit. Oh, Teen dat Spirit is vandag. Very nice. Dit bly nog steeds 'n klassieke nommertjie. Dit bly. Nou saam met my in die ateljee het ons ook vir Phoebe Pretorius. Goeiemôre, Phoebe, lekker om jou weer by ons te hê. Ja, dis heerlik om hier te wees. Hoor, baie dankie. En Phoebe, baie dankie dat jy tyd afgestaan het weer met ons kom gesels. En ons praat vandag oor iets wat ek baie bly is ons praat oor. Want ek is een van daai ouens, sodra dit daai seisoen draai, dan klap die sinus vir my, dit voel of ek wil doodgaan. Maar jy het vir ons 'n antwoord. Ja, nee, verseker, doTERRA olies het wonderlike produkte wat ons vir sinus kan gebruik. Ons het ons eie Allergic wat jou nie dronk en duiselig maak nie. En jou ook nie bietjie lomerig maak nie. Glad nie, glad nie, glad nie. Kyk, Great. ek kan as ek Allergics drink, dan slaap ek vir soos 'n slaappil van dit, hoor. Nee, self. Ja, so ons lavender, peppermint en lemon is ons Allergics. So ons meng hom in 'n kapsule of jy kan hom sommer in 'n bietjie water drink. Amazing. Die lemon maak jou mucus los. Die peppermint maak jou lug weer oop en hy verhoog jou suurstof na jou brein toe, wat mens mos voel jy het daai dom kop as jy so sinus het. En dan die lavender maak oop en hy maak vars en fris. Dis 'n uplift. En dan sit ek partykeer nog so 'n bietjie tea tree ook by wat dan so 'n bietjie die ontsteking en so reg Die maak. En inflammasie bietjie minder maak. inflammasie. En dan oregano ook, kan ek ook bysit. Oregano is ons natuurlike antibiotika vir die mense wat glo hulle moet antibiotika vir 'n sinus drink. Maar partykeer moet 'n mens as hy daai kongestie maak en hy maak regtig die inflammasie tot by die ore wat dit voel jy dit sing hier in jou kop en jy voel nie lekker nie. So dan is dit die full monty. Ons noem dit ons vloed. So hy is die sinusbomme wat ons dan maak en die verkoue bomme. En ek weet julle het al 'n paar keer vir ons van daai olie gebring. Daai wat jy net so 'n bietjie in jou hand vryf of jy O, agter ja. jou kop. Dis die En Very peppermint. nice. ja, dan voel jy so moeg in jou neus en jou ore oop. Ja, en dan het ons ook 'n baie nice olie, ons noem hom Breathe. Hy is baie meer vir die longarea. Vir mense met asma en die kongestie die hele tyd in die long en daai hoesery in die oggende. Die helfte van die tyd is natuurlik parasiete wat in die long is, maar die mense weet dit nie altyd nie, nê. Daar's duisende soorte parasiete en jy asem dit in. Nie alles is wurms nie. Mense sien altyd hierdie wurms in hulle kop en hierdie worm wat nou in jou long is, maar dis mikroorganismes en dit teer op goed wat jou liggaam op moet opteer, wat jou liggaam moet inneem as voedingsstowwe. En daai parasiete beweeg die hele tyd in die long en dit gee vir daai kuggie kuggie kuggie. En so die Breathe is fantasties vir dit. Jy diffuse hom, jy kan hom so in jou hand diffuse en hy is natuurlik die amazingste produk. Ek sien myself so iets gebruik op die berge terwyl ek hardloop, net om weer daai longe oop en skoon Ja, te en kry. die suurstof na die brein toe te verhoog. Dit is die groot ding. Nou is daar mense is soos ek wat ook sukkel met hierdie sinus en hierdie kuggies en waar kan ons vir julle in die hande kry? Ons is op die gronde van die Anglo-Boereoorlog Museum. My praktyk is of my spreekkamer is daar in die hospicewinkel by Deli's, by die Blessings Deli. Hoe haak my tong nou vas? Dat ek nie weet waar werk ek nie. Maar die beste is om aan my te skakel, want ek reis ook. Ek sien baie pasiënte op die platteland. So hulle kan my skakel by 073 196 7695. En dit As jy sal daai nommer Phoebe ja, wees. as jy daai nommer dalk gemis het, gaan kyk op al ons sosiale media webwerwe. Ons gaan daai inligting daar met julle deel ook. Phoebe, ek sê vir jou baie dankie en ek gaan definitief 'n draai daar by jou moet kom maak. Julle moet laat ons daai sinusse oop kry. Dankie, Phoebe. Dankie Dis julle. Mielie FM, is kos vir jou ore, jy het Langer Park, jou buurt, jou stasie. Everybody.